Goeiedag vrienden, ek wil net vir julle op datum bring rondom wat die leierskap van die gemeente toe besluit het gister en sommer net wat die pad vorentoe is. Maar voordat ons daar praat, kom ek lees dalk net een vers. In Psalm 55 vers 23 sê David hierdie mooie woorde. Hy sê, laat jou sorge aan die Here oor, hy sal vir jou sorg. En dan sê hierdie mooie woorde, hy sê, hy sal die regverdige nie in die steek laat nie. En dis die Here se hart vir jou in hierdie tyd waar coronavirus en COVID-19 op almal se lippe is, en as jy in Sparring gaan, is daar nie een blikkie kos oor om te koop nie, wil die Here nie hê jy moet paniekerig wees nie. Die Here wil nie hê jy moet angstig wees nie. Die Here wil hê jy moet jou oop hom hou en hom vertrou, want hy sal die regverdige nie in die steek laat nie. OK, kom ons praat 'n bietjie oor die kerk. So, 'n paar belangrike goedjies wat ons moet van kennis neem. Die eerste belangrike ene is dat daar sal nie Sondag tyd en wyl ons in hierdie lockdown is van die president dienste gehou word by die skoolsaal nie. Alle dienste sal aanlyn gehou word en ek wil jou mooi vra, jy is welkom om in te skakel 9:00 sonoggend. Ons gaan dit lewendig doen. Kenneth gaan hierso wees en hy gaan 'n mini orkes hier hê en hy gaan ons lei in aanbidding. So skakel 9:00 sonoggend in en ons sal elke sonoggend 9:00 aanlyn wees op Facebook en op YouTube. So en Rian sal vir jou nou op die onderkant sal hy net vir jou die links daar gee waar jy kan gaan. So gaan subscribe op Facebook en op YouTube, gaan like ons daar, volg ons daar dat jy weet jy kry al die informasie daarso. So geen dienste dan by die skoolsaal nie, alle dienste is dan aanlyn. Die volgende belangrike punt is die selgroepe. Ons het as leierskap besluit, ons wil die selgroepe ontmoedig om in groot groepe by mekaar te kom, maar ons los dit vir die diskresie van die selgroep. So as jy wil weet of jy self by mekaar gaan kom of nie by mekaar gaan kom in hierdie tyd nie, maak asseblief kontak met jou selleier en maak seker dat jy dan daar by mekaar kom. Dan die derde belangrike punt is die manne en vroue funksie. Alle manne en vroue funksies word van hier af gekanselleer tot ons verder vir julle in kennis sal stel wanneer dit weer aan die gang sal wees. Die manne en vroue funksie sal saam met die dienste loop. Wanneer ons die dienste weer by die kerk, by die skoolsaal by mekaar kom, sal ons weer dan die man en vroue funksies hou. Wat die kantoor betref, die kantoor is oop en aan die gang. Ons gaan, dis business as usual, so ek wil jou nooi. Jy is welkom om met ons kontak te maak, verkieslik telefonies of oor per e-pos. En maar indien jy regtig nodig het om iemand te sien, is jy welkom, bel die kantoor, vra vir Anneke en ons sal reël dat die gepaste persoon dan hier sal wees. Vriende, die Here seën vir jou. Hou vas in die Here. Onthou nou, hier is die tyd waar ons getuienis moet uitleef. Hier is nie 'n tyd vir paniek en vir bang wees nie. Hier is die tyd wat jy moet uitkyk. Ek dink daar was 'n kinderprent geweest wat gesê het see need, fill a need, en ek dink dit moet 'n kind van die Here se slagspreuk wees. As jy sien iemand kry swaar, reik uit en help waar jy kan. Dis nie 'n tyd wat ons in ons huise wegkruip en elkeen vir homself is nie. Hier is die tyd waar die kinders van die Here Jesus werklik in die gemeenskap uitleef. Ek wil vir jou bid. Kom ons bid saam. Here, ek kom bid dat U die gemeente sal seën, dat U vir ons sal help dat in hierdie donker tye dat ons werklike lig sal wees in ons gemeenskap en ons huise waar ons gaan. Here, seën vir ons, help vir ons, hou ons gemeente ook veilig in hierdie tyd en Here dat wanneer ons mekaar op die internet sien Sondag en eers weer later by die kerk, dat ons heel en gesond sal wees en dat ons elkeen 'n mooi storie en 'n getuienis sal hê van hoe Hy ons gebruik het. Ons dankie en ons bid dit in Jesus naam. Amen. Die Here seën. Baie dankie. Kan jy oorbegin asseblief? Seker. Ja, ek wil graag hê jy moet oorbegin want jy gaan nou weer hierdie klip vat en teen my gebruik op ander plekke. Ek weet mos nou. OK, moet ek maar net begin? Jy sien dit uit. Begin die einde insit. Ag, jene.